Afcre is 'n groep wat hierdie jaar 101 jaar oud is en ons posisionering in die laaste 3 tot 4 jaar is doelbewus verander om seker te maak ons kan 'n lang pad saam met boere stap in totaliteit. Ons siening op die oomblik is dat landbou is 'n industrie wat kompleks is, meer en meer geld nodig het, kapitale beleggings nodig het en langertermynbeplanning oor tyd gaan nodig hê. En vir Afcre om relevant te bly, moet ons ons posisionering ook verander en ek dink ons het dit reg gekry. Die laaste 3 jaar het ons baie tyd gespandeer om vir die kliënte te wys dat daar's een groep, een Afcre, met ander woorde, kontak ons vir enigiets wat jy mag nodig hê. Ons het wel ons ses kernbesigheidseenhede wat almal ken, so ons toerustingbesigheid wat gegrond is op die John Deere verhouding is vir ons baie belangrik. Dan het ons 'n graanvermoë wat redelik van die grootste in die land is, waar ons meer as 5 miljoen ton se graanstoorkapasiteit besit en bestuur. En so het ons ook handelbesighede, dierevoerbesighede. Ons het onlangs begin om finansiering weer te verskaf aan die boere, versekering ensovoorts. Dan het ons 'n verwerkingskomponent wat ons van die landbouprodukte in die verwerkingsketting inhelp en dit is min of meer waar Afcre vandag homself bevind. Maar as ons kyk na die toekoms, dan doelbewus wil ons posisioneer om daai pad saam met boere ook te kan stap. 'n Mens dink net aan tegnologie vandag en waar dit gaan wees in 'n boer se besluitneming oor die volgende 5 na 10 na 20 jaar. Data, analise, landboukennis ensovoorts, die toediening van chemie, van kunsmis, van water, van klimaatsveranderings ensovoorts. En ons posisioneer onsself nou doelbewus om in daai waardeketting ook te kan speel. So ek's baie opgewonde oor van die produkte wat uitkom. Ons het al reeds van ons eerste twee dataprodukte aan die mark bekend gestel. Dit begin stadig maar seker. Maar sistematies wil ons vir 'n boer daardie versekering gee dat Afcre sy vennoot in landboubesigheid en ons wil graag daai handskud of daai handdruk as 'n metafoor gebruik en sê, kom ons stap 'n pad saam. Dit begin dalk met 'n trekker, dit begin dalk met 'n grassnyer, dit begin dalk met 'n eerste ton graan wat gelewer word, maar sistematies wil ons 'n boer kan help om 'n volhoubare besigheid te bedryf en dit dek alle komponente daarvan. En ons hoop oor tyd om ons besigheid so te groei saam met ons kernvennote en dit is die pad wat ons op die oomblik stap en ons hoop om daardie vennoot in landboubesigheid te wees.